Soos julle my ken, ek is vroeg op en reg vir hierdie dag, maar laat ons eers met 'n lekker sterk koffietjie begin. Ons is hier in Goedverwacht en ons gaan gou vinnig weer op 'n staproete. En julle sal nou nie kan sien nie, maar ek het hulle nou al vanoggend baie vroeg al hoor en ek sien hulle al hier op die rotse speel. Die bobojane wag al vir ons, maar voor ons die staproete begin, ons gaan so 'n bietjie rond beweeg en met mense gesels oor hoe hulle 'n lewe maak in Goedverwacht. So kom, laat ons begin stap. Die klim is altyd 'n tawwe enetjie. Maar hy is definitief die moeite werd wanneer jy bo kom en jy kry hierdie verskriklike mooi uitsig. Dit is so stil, so rustig en jy hoor elke natuurgeluidjie van die bo af. En ek het nou honger geraak, so ek dink ek gaan nou eers 'n bietjie ontbyt eet hierbo. Ek is verskriklik opgewonde. Ek voel sommer vandag soos 'n argeoloog want ek het op 'n wonderlike skatkis afgekom. Kyk gou hier. Hierdie lyk vir my na die oorblyfsels van 'n bobojaan. As jy nou van naby af kyk, jy kan duidelik sien sy tande en dan net sy vorm van die gesig. En dan as jy nou so dieper grawe, dan kom jy nou op hierdie. Ek is nou nie seker wat presies jy dit noem nie, maar dit lyk vir my soos die rugwerweltjies. En dan ek dek hierdie ook. So as jy nou alles hierdie by mekaar sit, dan kan jy duidelik sien dit is die oorblyfsels van 'n bobojaan. Net toe ek onderkom, toe steek die son sy kop uit daar agter die berg. Maar ons is vir eers klaar geklim, so kom ons gaan loer in by die dorpse mense. Soos julle weet, is Goedverwacht een van vele sendingstasies en dit het oor die jare vreeslik uitgebrei. En mense hier binne Goedverwacht skep hulle eie werksgeleenthede. Ons is natuurlik vreeslik talentvol hier. Antenick Booys is een van daardie mense wat dit goed gedink het om haar eie skoonheidssalon te begin. So vandag gaan loer ons 'n bietjie in en ons gaan gesels met Antenick oor hoe haar besigheid ontstaan het. Net hier langs aan kry ons die groen gebou, natuurlik die inligtingseentrum. En hier sit ons nou saam met Antenick Booys, die eienaar van hierdie gebou, Ambiance. Antenick Booys, baie dankie dat jy vandag met ons kan gesels. Vertel ons 'n bietjie, hoe het jy jou besigheid begin? Ek is Antenick Booys, ek is 'n skoonheidsterapeut. Ek het gaan studeer vir 'n skoonheidsterapeut, gewerk 'n paar jaar in 'n spa en toe besluit ek maar om business management te study en ek wil altyd my eie besigheid oopgemaak het. So toe het ek 'n kans gevat om my besigheid oop te maak en dit is nou, ek is nou amper besig 'n jaar nie. Ek doen massages, nails, make-up, skincare, voete, hande, waxing, daai tipe van treatments doen ek. So Antenick, waar het jou liefde ontstaan vir wat jy nou huidiglik doen? Ek kan sê, ek was klein en toe ek al daai tyd besef dat ek hou baie van naaldpynt en om mense mooi te maak. Ek was vir 'n tydjie by die huis en toe dink ek, maar ek het nou hierdie skills. So ek gaan nou my besigheid oopmaak want ek het iets anders gehad om te doen met my tyd. Dis hoekom ek my besigheidjie ook oopgemaak het.
Antenick, wanneer is jy oop en waar kan mense jou kontak? Ek is van Dinsdag tot Saterdag. Ek begin so 9:00 tot 5:00 die namiddag, maar ek doen soos mense wat laat werk, maar hulle moet natuurlik vir my voor die tyd kontak om te sê as hulle bietjie later wil kom. En dan Saterdag is ek soos tot 3:00 toe heen. En hulle kan vir my baie WhatsApp kontak of deur my Facebook blad wat Ambiance is. My selfoonnommer is 081-041-7317. En hulle kan vir my kontak met my e-mailadres ook wat ambiancebeauty17@gmail.com is en is alles klein lettertjies. En dan ek baie dankie dat jy tyd gemaak het om met ons te kan gesels vandag en ons bietjie meer te kon vertel oor jou besigheid en waar dit inspireer het. Reg julle, nou weet julle waarom jy Antenick te bevind. So kom vat 'n ry wanneer julle niks het om te doen nie of 'n lekker vakansiedag en kom geniet die dag by Antenick se salon Ambiance. Ek sal nooit vir goedie wat vergeld vir enige ander plek nie. Nee. En wat vir my so uniek maak die rustigheid hier. En jy kan nog vrylik beweeg, nee. Goedverwacht maak is vir my uniek, is my geboorteplek, my familie is hier. En allemaal werk altijd so saam, allemaal dra mekaar se belang op die hart. Dis baie liefde tussen die mense. Ek geniet dit so baie hier in Goedverwacht. Die natuur, die berge, die bome, die groen, alles is net pragtig, is wonderlik.